Wat is daai? Tannie, die maler het aan my hand gedruk. Wat is dit? Wat is die goed se naam? Glowing pomegranate Wat sê sy? power. Sy sê ek gaan voor die sweetskas staan, vir die sweets kyk, kas toe maak en nie 'n craving hê nie. Ah. Wat 'n potstrooi. Het daai goed toe gewerk? Hierdie is nou nie 'n advertensie nie, maar hierdie mense skuld vir my. Gaan jy nou actually vir iemand vertel van die produkte wat jy gebruik? Ek het voor die chocolate sweetskas gestaan en hom nie eens oopgemaak nie. Niks cravings nie. Weet jy wat ek glo? Ek glo jou glad nie. Albert, ek het nog nie baie gewig gehad om te verloor nie. Maar my ma, ek moes al twee pakke vir haar bestel. Ek was ook nie baie regular gewees nie. Oversharing. Maar ek het nou 'n oop lyf, meer regular as 'n groene rookbord. En jy lyk vir my baie Glowing, Albert, is die woord. Pisces is ook nou iets van die verlede. Hierdie anti En jou energie, doen iets vir jou energie daai goed. Deurdag, dan kan nie met my bybly nie. Maar hoe drink mens dit? Jy vat hierdie dingetjie so. Kyk, kom my tande weer. Maak hom oop. Moet jy dit nie in 'n glas gooi nie? Nee, Albert, ek gooi hierdie in my waterbotteltjie en sip ek heel oggend daaraan. Jy moet hom net goed skud, want hierdie goeters lekker dissolve binne-in. Wat is die goed se naam nou weer? Glowing. En kom dit net in hierdie pomegranate. Nee, daar's vier verskillende flavors. My ma het op die chocolate een. Shake it, shake it, shake it. En dan loop jy nou en dan drink jy die goed die hele dag. En dit is vrek lekker. En waar kry jy dit? Wat is hy webwerf se naam? Glowing. Glowming.co.za. Loop tot met die hele pak in my handsak. Ek hoop vir jou paar die mense sien die ad. Ek hoop ook, want hulle skuld my 10 pakke van hierdie goeders. Hulle beter hierdie goed gaan koop.